Boodskap. So ek gaan vanmorgen met u net een paar gedagtes deel na aanleiding van gedagte wat die Here met my gedeel het in die laatste tyd. En dit is dat, hoe sien jy? En dit het my regtig aan die hart gegryp en ek moes regtig gaan diep dink rondom al die dinge wat die Here in my hart kom wakker maak het op niet weer. En dit is net, dis nie so belangrik oor wat jy sien nie, maar hoe jy daarna kyk, hoe jy dit sien, wat een mens se lewe beïnvloed, wat regtig so een directe invloed op ons lewe het en ons ervarings en belewenisse het in die lewe. So ja, die gedagte het by my opgekom met wat 'n bril kyk ons. Kyk ons met ons eie gedagtes, ons eie idees en ons eie menswees, of kyk ons soos wat die Here kyk? Weet nou, Romeine 12 vers 2 praat van ons gedagtes moet verander, daar moet 'n vernuwing kom, ons moet anders dink, ons moet anders praat, ons moet anders leef as wat die wereld leef. So dit is regtig belangrik dat ons op net sal kyk oor hoe ons na goed kyk. Weet die slegste ding wat iemand het eendag iets gesê, die slegste is nie om blind in die lewe te wees nie en nie te kan sien nie, maar om in die lewe te kan sien en blind deur die lewe te gaan. En ek dink dis die kerngedagte wat ek vanmôre vir u wil gee, en dit is wat ons wel in Jeremia 5 vers 21 lees, van wat die Bybel praat van hulle het oë, maar hulle kan nie sien, hulle het oor, hulle kan nie hoor nie. En hierdie mense word deur die Bybel uitgelig as mense wat dwaas is en wat onverstandig is, verstandlose mense is. So Matteus 13 daarvan vers 14 tot 16 praat die woord ook, hulle kan nie sien nie, omdat hulle oë toegesluit het vir dit wat miskien van buitenkant kom, of wat hulle het hulle oë toegemaak om nie te kan sien. Met ander woorde, hulle het 'n keuse gemaak om nie te kyk nie, om nie te sien nie. Hulle sien miskien net hulle eie goed raak. Laat my so dink aan die verhaal van die barmhartige Samaritaan. So baie mense het hulle oë toegemaak vir daardie man wat langs die pad gelê het, maar hierdie Samaritaan het anders gekyk. Hy het met deernis gekyk, hy het met God se hart gekyk. Hy het gesien soos Jesus sien, en hy het uitgereik en hy het 'n verskil gemaak in daardie mens, 'n man se lewe. So, dis regtig belangrik hoe ons kyk. Toch is die woord verblydend, as die woord vir ons in Jeremia 24 vers 1 sê, die Here is die een wat ons laat sien. En ek wil vanmôre dit weer een sê, al kan ons kortsigtig deur die lewe gaan, die Here is die een wat ons laat sien. Die Here is die een wat ons geestelike oë oopmaak. So, dit is belangrik. As ons gaan kyk daar in Openbaring 1 vers 11, waar Johannes op die dag van die Here op die eiland van Patmos was, en hy sou nooit kon sien as dit nie was vir iets spesiaals. Ek noem het sommer 'n goue sleutel wat ek vanmôre vir u ook wil gee, en dit is die sleutel van die Bybel sê, en Johannes was in die gees op die dag van die Here. Die Amplified sê het so mooi, hy sê, he was wrapped in his power. En dit is ook belangrik dat ek en jy vanmôre sal verstaan, as ons werklik wil sien, dan moet ons toegemaak wees met die gees van die Here. So, want is die gees van die Here wat ons oë oopmaak, is die gees van die Here wat ons laat sien soos wat die Here kan sien. En dit is belangrik. In Johannes 11 vers 40 sê die Here in sy woord, as jy kan glo, en hy praat hier met Maria, en hy sê, as jy kan glo, sal jy my heerlikheid sien. En dit is 'n belofte wat ek en jy aan kan vashou. Dit is 'n belofte uit God se woord. Daar is soveel beloftes, duisende van hulle, as ons hulle wil opnoem, maar een van hulle is, het die Here gesê, as jy kan glo, sal jy my heerlikheid sien. En dit was vir my so van kardinale belang. Ons moet toch nie die Bybel so ingewikkeld maak as wat ons dit somtyds doen nie, en so filosofies wil raak, en so ons eie opinie en ons eie dogma hê rondom die skrif nie. Glo net soos dit geskrywe staan. Wees net soos 'n kind eenvoudig en glo, as die Bybel sê, jy gaan sy heerlikheid sien omdat jy geglo het,
dan glo ons die woord en die woord is die waarheid, want dit is wat die Bijbel ons leer. So, dit is belangrijk om in de eerste plek om toegemaakt te wees in die Heilige Geest, soos wat Handelinge 1 vers 8 ons ook leer, ons is oorklee met die Heilige Geest. En omdat die Heilige Geest vir ons daar die vermoë gee om te kan sien, dan verstaan ons ook die skrif, want ons glo dit soos het geskrywe staan. En dit is voor mij so belangrijk dat ons uit hierdie gedeelte uit iets kostbaars leer in Johannes 11 vers 40. Hy sê, as jy kan glo, sal jy my heerlikheid sien. Met andere woorden, as ek die woord reg verstaan, dan sê die woord vir my vanmorgen, vir my en vir jou, omdat ons glo, sal ons kan sien. Omdat ons glo, sal ons kan sien. En dit is waaroor dat alles gaan. Geloof maak jou geestelike oë oop. En na aanleiding van hierdie gebed van Johannes, van Jesus in Johannes 11 vers 41 en 42, wil ek net een paar gedagtes vinnig met u deel en vertrou dat die Heere vir u sal deerdra en vir u sal help, dat u waarlik sal sien hoe belangrijk dit is, nie wat ons sien nie, maar hoe ons daarna kyk. En in Johannes 11 vers 41 tot 42 sien ons Jesus ervaar iets amper onbeskryflik, wil ek sê. Het is so hartroerend dat hy self in die woord vir ons sê, dat het sy diepste wese geruk. En na aanleiding van dit wat hy gesien het, wil ek vanmorgen net een paar kerngedagtes met u deel. Nou in vers 32 sien ons dat Maria kom en sy val aan die voete van Jesus en sy sê vir hom, as u hier was, sou ons broer nog gelewe het. As u hier was, sou ons nou in hierdie omstandighede gesit het nie. En in vers 33 lees ons dat toe Jesus sien dat hulle so vastgevang is deur hierdie omstandighede, so vastgevang is deur hierdie smartelike gebeure van Lazarus wat gesterf het, dat hulle nie kan sien dat hy is hier om vir hulle iets te doen nie. En ek dink dit is wat die hoofrede wat Jesus beweeg het, om hier een gebed te bid, tot sy vader. Hy sê, vader, ek weet dat u my altyd deur verhoor. Ek weet dat u altyd gee wat ek vra. Maar so dat hulle kan sien, so dat hulle kan verstaan. En dit is Jesus' diepe gebed, hartverskeurende gebed. Want die woord sê, toe hy sien hoe dat Maria hulle ook ween en bewoos, het hy ook geweldig bewoog geword in sy gees en dit het hom geweldig ontstel. The Amplified sê, he was deeply moved in spirit and troubled and he was disturbed. Hier in sy binneste was daar een geweldige worsteling en eindelijk een hartseer. Nie net oor Lazarus wat dood is nie, maar oor dat hulle nie sien wie by hulle is nie. Die hoop, die antwoord, die oplossing, die oplosser, die gewer van alle goeie dinge, soos ons vanmorgen gesing het, he's a good, good father. Here, in alles wil ons beleef dat u 'n goeie vader is. Selfs ook in ons donkerste ure, wil ons beleef dat u 'n goeie vader is. En daarom, my broer en sister, wil ek u vanmorgen aanmoedig en sê, kom ons kyk met die regte bril. En dan vraag ek jou weer die vraag, met watter bril kyk jy vanmorgen na jou omstandighede en na alles wat rondom jou gebeur? Ek weet dat Jesus het geweet van alles geweet, maar het was nie omdat hy geweet het nie, maar dit is so dat die mense sou kon verstaan, so dat die mense sou kon sien, wie is hy? Ons liedjie sê, you're a good, good father, that is who you are. En dit is hoe ons behoort om hom te kan sien. As ons met die regte bril kyk, met geestelike oë kyk, sal ons hom sien as die een wat 'n goeie vader is, wat altyd net vir ons die beste in store het. Maar mense is so, dit wil so gefokus op die omstandighede, dat hulle nooit die oplossing sien nie. Hulle sien, hulle is so vastgevang in die donker wolk, dat hulle nooit die silwer rand sien nie.
En ons met de midde van hierdie donkerte, moet ons nog steeds die licht kan sien. Moet ons niet focussen op die donkerte nie, maar op die licht. Want dis wat Jesaja 60 voor ons leert. Als so donkerheid oor die aarde gaan, dan zou die licht van God nog steeds daar voor ons wees. En ons gaan in die licht wandel, te midde van die donkerte, te midde van die omstandighede, kan ons nog steeds in die licht wandel, soos wat die Heere in die licht is. En daarom is het belangrijk dat ek en jy met die rechte bril sal kyk. Die mense staan so geneig om so behept te raak en so angstbevangen te raak met die omstandighede dat hulle vergeet. Mense word so makkelijk meegesleer door die omstandighede dat hulle nie die ene raak sien wat die omstandighede kan verander nie. Die disippels was so vastgevang door die golwe van die see dat hulle nie besef het dat hy wat beheer kan, het oor die golwe van die see en die winde van die hemel nie, is steeds by hulle nie. Sien, en dit is wat met ons gebeur. Ons is ook maar menslik, ons is ook in die gebrokenheid van die mens vastgevang. Ons sit met vlees en bloed en ons sit met in die gebrokenheid van die wereld waar ons nog steeds is, solang die Heere ons hier wil hou. Daarom moet ek en jy op een besondere wijze vanmorgen, op net weer naar onszelf kyk, is ons bezig om met die rechte bril te kyk. Want ons is bezig om niet net onszelf te beïnvloed nie, maar ook elke keer allemaal wat rondom ons is. Nou wat het Maria gezien? In de eerste plek is sy gezien dat Jezus was nie daar toe so nodig gehad het nie. En hoe dikwijls is ons als mens ook in daar die situasie waar het vir ons voel, die Heere hoor ons nie. Maar ik wil toch voor jou die belofte uit Godse woord geven. Wat gezegd, hij zal ons nooit begeven en hij zal ons nooit verlaten. So wees verseker, maak die saak wat die omstandigheden is nie. Die Heer is altijd daar. Al sien jy hom nie, al ervaar jy hom nie, al beleef jy hom nie. Die Heere se woord is die waarheid. Ek het net nog gesê, ons glo die woord soos hy geskryf staan, en die woord sê, die Heere, ek sal jou nooit begeven en ek sal jou nooit verlaten nie. Jesaja 41 vers 10, wat die Heere vir ons beloof het, ons hoef nie angstig rond te kyk nie, want hy is daar vir ons, om ons deur te dra. Wat sien sy nog? Sy sien Lazarus is dood, die onvermijdelijke het nou gebeur, en het is nou hier, en niks kan het verander nie. Sy kan nie sien dat Jesus groter as die dood is nie. Die graf is reeds toegemaak, sy kan nie sien, hy is reeds gebalsem, hy is voorbereid vir die dood, en hy kan nie weer levendig word nie. En sy kon nie sien wat Jezus vir haar gesê het in vers 40, as jy kan glo, sal jy my heerlikheid sien nie. Al wat sy gesien het, was die negatieve, dit wat menslik nie kan verander nie. Terwyl Jezus daar was, om die bonatuurlijke moontlik te maak, om die onsienlijke sienlik te laat word. So was het ook met die blinde man by die bad van Bethesda. Alhoewel Jezus hier voor hom gestaan het, om vir hom te gee wat hy so graag begeer, is sy oë nog steeds op die bad, en hy sê, daar is niemand wat my in die bad kan sit nie. My probleem is, ek het niemand om my in die bad te sit nie. Is dit nie ook baie keer ons probleem, dat ons so sukkel om een antwoord vir ons probleme te kry, dat ons Jezus in die oog het verloor het nie. Maar as jy met die rechte bril kyk, dan ga jy hom sien vir wie hy is. En dat hy een goeie vader is met goeie bedoelinge, dat hy vir jou wil iets gee wat jy so graag begeer. As ek dink aan Gehasi. Gehasi was so verbouweerd en hy was so oorweldig deur hierdie groot leermag wat teen hulle staan, dat hy het geweet, dit is verby. En ek hoor hoe die profeet ach sommer so uit die versigter net sê, ach Heere, open toch net sy oë, dat hy kan sien waarmee hy besig is hier in die bosse, en so dat hy kan sien hoe dat hy groter is as die leermag wat teen hulle staan. Dit wat jy sien, is nie so belangrik nie, maar hoe jy daarna kyk, dit is meer belangrik. Ons kan nie die werkelijkheid uit die oog verloor en dit in ontkenning leef nie. Maar ons moet ons ook nie blind staar deur dit wat hier rondom ons gebeur nie. Ons kan so makkelijk luister na ander mense. Ons kan so makkelijk
reageer op wat in die media gegeven wordt. En dat het in die nieuwsblaaien gaan. En dat het op die sociale media gaan. En op die nieuwskanalen gaan. En mensen zijn uitspraken. En ons kan ons baie makkelijk zo gauw vereenselvig met dit. Omdat dit voor onze gemakzone biedt. Maar mijn broer en zuster, kom dat ik jou voor iets vertel vanmorgen. Het is tijd dat ons ons oor en ons oren toemaak van die dingen van die wereld. Romeine 12 sê, ons moet klaar in die dingen van die wereld. Ons moet verander word, vernieuwe word. En met geestelike oor kan zien en met geestelike oren kan horen, zodat ons kan doen wat die Heere wil hê ons moet doen. Zodat ons die rechte invloed niet net op onszelf sal hê nie, maar ook op die met wie ons in aanraking kom. Je ziet Psalm 23, daar vers 4, beleef David ook een tijd van een doodskade wees in die Bijbel. Maar David heeft al die geheim ontdekt om met ander oor na omstandighede te kyk. Om niet zo so vastgevangen te worden door die omstandighede rondom hy. Hy sê, nog ek sal nie vrees nie, want u is met mij. Een van die vertalings is so mooi wat sê, in uw handen is ek veilig. En daarom hoef ons niet bang te wees vir die donker en die onzekerheid wat in die wereld is nie. Want my broer en sister, ons is ons nie van die wereld nie, al is ons nog steeds in die wereld, en is ons nog steeds vastgemaakt, en ja, daar kom vrese, en daar kom benauwdhede, en daar kom slechte goed oor ons pad, en ons, maar as ons met die rechte oor kyk, en dan wil ek teruggaan in die gouden sleutels toe, van in die geest te wees, dier die geest te lewe, en ook met geloof in ons hart onwrikbaar vasthou, soos wat Abraham ook een geloof vastgehouden. Hij heeft niet gelet op die zichtbare goed niet, maar het vastgehouden aan die belofte van de Heer dat hij de vader van velen zou worden. En al het hy net een fractie gezien van die belofte, dat hij nog steeds gegloeid en nog steeds vastgehouden. En die Bijbel zegt dat dit is om tot gerechtigheid gereken. Dat het om die rechte verhouding met de Heer gebring. In right standing with God, dat was niks tussen hom en die Heer niet. So daarom wil ik vanmorgen van jou zeggen. Als je met die rechte oor kyk, dan zal niks wat hier rondom jou gebeur, jou van strijk af laat bring nie. As ek kyk na Jesegiel 37, waar hy kyk na een dal vol doodsbeenderen, en die Heere vir hierdie profeet vra, nadat hy vir die Heere gesê, ek sien net een dal vol dooie beenderen lê, toe die Heere van gevra, kan daar weer lewe kom? Toe sê, u weet het. En Jesegiel het geweet, dat die Heere is groter, as hierdie klomp dorbene in hierdie vallei. Die Heer is groter as die dal van doodskade weer. En ek wil vanmorgen vir jou sê, die Heer is groter as die omstandighede, al lyk dit nie vir jou so nie, al ervaar jy dit nie so nie, al beleef jy dit nie so nie, wil ek vanmorgen vir jou sê, die Heer is groter, en hy wil vir jou goeie dinge gee, hy wil die beste vir jou gee, wat hy vir jou beplan het, is voorspoed, en een hoopvolle toekomst, hy wil nie hê, jy moet in nederlaag, en in angst, en in vrees, lewe nie. Want dis ons, je ziet omdat ons naar die wereld kijkt, en soos die wereld kijkt, wordt ons vastgevangen met banden van vrees en angst. Maar hij wat, zoals die Heere sien, met die bril van die Heere kijkt, door die geest, waar die geest van die Heere voor ons wijsheid en inzicht gee, wil ik vanmorgen vir jou sê, dan sien ons anders dan soos David wat sê, ek vrees nie, want in je handen is ek veilig. Daarom wil ik jou vanmorgen aanmoedig, my broer en sister, kom ons begin kyk, want met een bril wat Godse bril is. Je weet, als ik mijn brilletje afhaal, dan kan ik niks zien, want ik kan niks lezen zonder mijn bril nie. En net zo is ons mensen ook. Ons mensen wat wat zien en eindelijk niet zien, nie, zoals die Bijbel zegt, dus mensen wat dwaas handel en dus mensen wat handel alsof hulle niet verstand het. Maar wanneer ik mijn bril opzet, dan kan ik alles lezen, ik kan alles zien. En net zo wil die Heer ook hê. Je krijgt een nieuwe perspectief wanneer je Godse bril opzet. En vanmorgen wil die Heer vir jou zeggen: kom, zet mijn bril op. Haal jouw bril af. Zet het in kant, jouw menselijke bril, menselijke zicht. En kom begin zien zoals wat ik zie. So, omdat wat jij ziet, ga je beleven. En wat je beleeft, heeft een directe invloed op jou geloofswandel met die Here. Dat beïnvloedt niet net jezelf niet, maar dat beïnvloedt ook allemaal met wie jij in aanraking komt. Dus dat is baie belangrijk om soos Jezus te kan zien, met geestelijke oor te kan zien. En daar, want dan zal ons niet vastgevangen worden, dan zal ons niet misleid worden
door die slimste aanslag van die vijand, om ons in angst en vrees en depressiviteit in het donker te zetten, terwijl die Heere sy lig voor ons gegeet nie. Want die Heere zelf is ook ons lig. Dit is waarom het belangrijk is, om met geestelijke oë te kan zien. Dit is ook dan wat Paulus daar in Efesiërs 1 vers 17 tot 18 skryf, het hy ook een gebed wat hy bid. Net soos Jesus hier in Johannes 11 een gebed gebid het, so bid Paulus en hy sê, ach Heere, gee hulle maak hulle oë oop, gee hulle verligte oë van die verstand, zodat hulle kan zien, zodat hulle kan verstaan. Dis wat Paulus bid. Want Paulus het achtergekom, dis deur die gees van wijsheid en deur die gees van openbaring en kennis van die Heere, dat ons regtig kan zien. Dat ons regtig sal verstaan wat God se bedoeling is. Dis dan ook dieselfde Paulus wat vir ons sê, verstaan wat die wil van die Heer is, sien wat God se plan vir jou leven is. Want as jy met geestelike oë sien, as jy toelaat dat die Heilige Gees aan jou wysheid openbaar en kennis van die Heer openbaar, gaan jy beter verstaan wat God se plan vir jou leven is en gaan jy nie meegesleep word deur hierdie dinge wat rondom jou gebeur nie. Wat gebeur met mense wat kan sien soos die Heere kan sien, met geestelike oë kan sien? In die eerste plek wil ek vir jou sê, jou geloof word versterk. Net soos vir Abraham, toe hy nie gelet het op die feilbaarheid van die mens nie, en op die verganklikheid van die mens nie, en die tekortkominge van die mens nie, maar op die Heer gefokus het, het sy geloofslewe totaal en al verander. Jy beleef een dieper, intieme dimensie in jou geloofswandel met God. Dit word vir jou makkeliker om te kan glo. Jy sien, wanneer ons met ons menslike verstand dinge wil uitredeneer en ons wil kyk soos met ons vlees, met ons mens oë, dan soek ons, dan wil ons dit beredeneer en ons soek antwoorde daarvoor. Maar die Heere sê, as ons glo, sal ons die heerlikheid sien. Dit word makkeliker om te glo, as jy met geestelike oë kyk. En die tweede plek, dit maak nie saak wat rondom jou gebeur nie. Dit maak nie saak wat die omstandighede is nie. Jy weet, op een stadium by ons op die plaas, het ons persgeboorde geel gehang van die perskes. En wat was byna tyd vir oes. En een middag het daar een haalstorm gekom. En hy daar die persgeboorte getref. En daar het meer op die grond gelees wat in die bome gehang het. En die wat in die bome gehang het was stikken geslaan. Ons het ons hele oes verloor. Dit wat ons menslik kon op gereken het, was in een paar minute se tyd stikkend aan skerwe gelê. Maar ek onthou wat my pa gesê het, en dit het my altyd bygebly, en dit bly my vandag nog by. Toe hy kyk na daar die oes wat so stikken geslaan is, en daar niks oor is van die oes nie, dan as ons sommer by een bid hier, wanneer ook al, ons het baie gebid daar die tyd, dat die Heere van ons uitkom sal gee, dan vraag ons aan een pa, wat wil jy sing? Dan sê hy, sing vir my die liedjie wat sê, ek weet, die Heere maak een weg vir my. As ek heilig lewe, en sonde haat na goedheid strewe, dan weet ek, die Heere sal vir my een weg maak. Kom, ek sê vir u, die Heere het een weg gemaakt, want ons het nooit sonder kos gaan slaap nie. Ons het altyd warm geslaap, ons het altyd gehad om aan te trek, ons het een dak oor ons kop gehad, ons het die seën van die Heere beleefd, ten spuite van ons erge verlies en een oes wat nooit daar was nie. Precies dat het Habakuk 3 ons leer, dat ten spuite van alles, nogtans sal ek in die Heere jubel, nogtans sal ek in die Heere juig, en my vertrouwe en my hoop is in die Heere. Nee, hoe gaan ek deur die storm kom nie, is ek weet die Heere is by my, die Heere is saam met my, en hy gaan die storm stil maak, hy gaan voorsien, en hy gaan vir ons gee, ver meer as het ons ooit kan bid of dink. Hy is ons El Shaddai, the God of more than enough. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie.
Maak nie saak of jy in siekte of in ellende is, en of jy vanmorgen by jou oop graf staan, en jy weet nie hoe die dag van morgen gaan lyk nie. Ek wil vir jou sê, die Heer het gesê, hy sal jou nooit begewe, en hy sal jou nooit verlaat nie. Kyk met Godse oë vanmorgen, kyk met die geestelike bril, en sien hoe die Heer vir jou deurkom. Die laaste gedachte wat ek met jou wil deel vanmorgen is, wanneer jy met geestelike oë sien, dan is jy besig om aanwins vir die koninkryk te word. Jy is 'n aanwins vir die koninkryk. En dit is belangrik. Jy sien die positiewe dinge raak. Jy fokus op dit wat die Here graag wil hê jy moet fokus. En jy weet dat dit nie net 'n direkte uitwerking op jou eie lewens wandel nie, maar ook almal met wie jy in aanraking kom. Ons leef mos nie net vir onsself nie. Jy sien Paulus skryf aan die gemeente van Filippense in hoofstuk 1, daarvan in vers 24, sê die Here, sê die woord van die Here vir ons hierdie wonderlike waarheid. Hy sê, waar Paulus vir die mense sê, dit is vir my, as ek kan kies, dan wil ek hemel toe gaan. Maar dis ter wille van julle, dat ek nog hier moet bly. En na aanleiding van hierdie skrif, wat die Here vir my opnuut kom wakker maak het en gesê, ek is nie hier net vir myself nie. Die feit dat ek vanmorgen nog gezond is, en dat ek bewaar is van hierdie aanslag van die vijand, en selfs die pandemie, en al hierdie siektes, en al hierdie goed, en gevaar en ongelukke, sê vir my, die Here het 'n plan met my lewe, die Here het 'n doel met my lewe, as ek net dit kan insien, as ek met my geestelike oë sien, sal ek God se plan sien, en sal ek binnen sy raamwerk wees, want ek is hier, nie vir myself nie, ek is nie, my hele lewe is nie egocentries om myself gedraai nie, nee, ek is hier, omdat die Here my nodig het, om die koninkryk te bou, hy het ons gered, deur sy kosbare bloed, hy het ons rein gewas, en hy het ons uit die modder van ellende opgerig, hy het ons voet op die rots gesit, hy het vir ons 'n lied gegee om te sing, sodat die wêreld kan sien en verstaan en weet, dat God is nog groter as al die ellende en die smart en die pyn en die negativiteit. Dit is voordelig dat ek hier bly, sê Paulus. En ek wil vanmorgen vir u sê, u is nog in hierdie lewe, u is gespaar, omdat die Here u wil gebruik, tot aanwins van die koninkryk. God wil jou gebruik, sodat jy 'n verskil kan maak. Dis my gebed elke dag van my lewe. Here, wanneer ek hier uitstap, uit my huis, uit in my huis, en buiten my huis, wat ek sê, wat ek doen, my tree wat ek gee, moet tree van oorwinning wees, maar moet ook 'n verskil kan maak. Dit moet mense se lewens beweeg, en hulle moet Jesus in my kan sien. Daarom wil ek vanmorgen vir jou bemoedig, my liewe broer en suster, jy is nie net hier om 'n lekker tyd in die Here te hê nie, jy is nie net hier om 'n kerk se banke warm te sit nie, jy is hier om 'n verskil te maak, en die Here wil jou gebruik, maar jy sal dit alleenlik kan doen, as jy met geestelike oë kyk, as jy met God se bril kyk, gaan jy waarlik kan sien wat God se plan vir jou lewe is. En daarom, sê Paulus, hy sê, dit is voordelig, want dit bevorder julle geestelike groei, en dit bevorder ook julle blydskap en geloof in die Here. Daarom, my liewe broer en suster, kom ons, haal ons ou vleeslike brilletjies af, en kom ons sit God se geestelike bril op, en ons begin soos hy sien. En wanneer ons begin, om soos hy te sien, weet verseker, jy gaan die guns van die Here beleef. Ek wil weer sê, wanneer die Here guns oor sy koninkryk bring, dan ervaar ek ook die guns. Wanneer daar vreugde en blydskap in die koninkryk is, dan ervaar ek ook die vreugde en die blydskap. Daarom is dit vir my so belangrik, dat my aandeel in die koninkryk 'n aanwins moet wees, dit moet tot bevordering wees van geestelike groei en blydskap in geloof in die Here Jesus, onse koning en onse verlosser, en ook die een wat weer gaan kom. Tot dan toe, kom ons hou vas, en kom ons kyk met ons geestelike oë, kom ons vertrou die Here, want hy is 'n waarmaker van sy woord. Mag die Here die woord aan u hart ryklik seën, mag u versterk wees, mag u
enthousiastisch raak en mag u daadwerkelijk een verschil gaan maken, omdat u met uw geestelijke oe begin te kyk, meer als met vleeslijke oe. En te midden van al die omstandigheden, te weet, ons is aan die wenkant, die Heere, Romeine 8, sê die Heere het ons aan die wenkant gesit, en ons is meer as oorwinnaars in Christus Jesus, onze Heere, omdat ons nie meer, dat gaan nie meer om my nie, dat gaan nie meer om my eie opinie, of my eie gedachte nie, dat gaan oor wat is Godse plan, wat is Godse wil vir my, en ook vir die Koninkryk. Mag die Heere vir u ryklik seën, mag u die guns en die goedheid van die Heere, u deel wees, en mag u in die oorvloed van die Heere wandel, speciaal in die week wat voor ons lê. Kom ons, doen moeite, en ons begin kyk met ons geestelike brille, en met ons geestelike oë, en ons begin doen wat die Heere wil hê ons doen, sodat hy daardeur verheerlik kan word. Kom ons buig die hoofde en kom ons bid net saam. Vader, baie, baie dankie vir u groot liefde en genade. Dankie vir guns, dankie dat u vanmôre op net weer vir ons kom sê, dis meer belangrik hoe ons kyk as wat, na wat ons kyk. Want u is groter as alles. Want die woord sê, alle dinge is moontlik vir hulle wat glo. Want daar is geen ding by God onmoontlik nie. Dis wat die Bybel ons leer. En daarom wil ek elkeen aanmoedig. Ek wil elkeen bemoedig. En ek wil vra, Here, dat u deur u Heilige Gees die naprediker van die woord sal wees. En dat u deur die Heilige Gees sal inspraak hê in mense se lewens. En dat u koninkryk so daarby baat sal vind, gebou kan word. En dat ons as u kinders geestelik kan groei en kan sterk word en kan in ons groeiproces tot die volle grootte in Christus voort kan gaan met die wete, met die blydskap van die Here, omdat ons glo, omdat ons weet, u is en u bly dieselfde Jesus, gister, vandag, tot in alle ewigheid. Here, ons dink speciaal aan ons mense wat geliefdes afgestaan het aan die dood. Ons wil bid dat julle waarlik sal bedien deur u Gees, en in die rou wonde wat daar is, Here, sal toemaak met die eie liefdeshand, en self die plekke sal opvul met die teenwoordigheid. Vader, ons dink speciaal aan elkeen wat siek is, wat vanmorgen in hospitale, aan ventilators en al die machine lê, Here, ons roep lewe en geneesing oor elke kranke lichaam, in die naam van Jesus, en ons spreek lewe en oorvloed, Here, soos wat u dit beplan en het vir ons, toe ons nog in onze moederskoot aan mekaar geweef is. Vader, baie, baie dankie. Seën elkeen op een besondere wijze en laat ons seën vir elkeen wees wat wie ons te doen krijg, is my gebed in Jesus' naam. Amen.